Weet jy hoekom jy sit waar jy sit en jy voel soos jy voel vanoggend, die 15de September? Weet jy hoekom? Want jy doen niks aan jou situasie nie. Jy is gestres oor finansies. Jy wil nie môre terug gaan werk toe nie. Jy voel unhappy in jouself. Maar wat doen jy daaraan? Absoluut niks. Is vandag die 15de September. Ek het dubbel my salaris al gemaak. Dubbel my salary gemaak. Net omdat ek 11 maande terug daai leap of faith gevat het om 'n proven step by step program te koop wat vir my gewys het hoe om online ekstra geld te maak. En weet julle wat? Dis in dollars. Vir ons Suid-Afrikaners is dit amper 18 keer meer werd. En daar sit jy, worry oor finansies. Daar sit jy, kry vir jouself jammer. Staan op en doen iets aan. Hou op moan, jou salary is nie genoeg nie. Hou op moan dat jy paycheck tot paycheck lewe. Wie se skuld is dit? Dis jou eie skuld. Want jy laat dit toe. Jy laat dit toe. As iets vir jou belangrik is, dan doen jy mos moeite, dan nie? So hoekom kan jy nie moeite doen vir jouself nie? Hoekom kan jy nie invest in jouself nie? Ek het 'n program, $900 program waar ek master reselling rights op het en ek kan dit oor en oor herverkoop. En dis hoekom ek my lewe kan verander het. Dis hoekom ek hier kan sit, my eie baas vandag met my eie besigheid. So wat gaan jy daaraan doen? Wat gaan jy daaraan doen? Jy gaan sit en moan. Want dit is waaraan ons gewoond is net moan, moan, moan. Want iets moet uit die lug uitval. Nee. Staan op. Besef wat jy kan doen en hoe jou lewe kan verander. As jy besef wat jou waarde is, dan sal jy iets doen daaraan. As jy meer inligting wil hê oor hoe het ek hier gekom om my eie baas te wees, sê vir my meer inligting of I'm ready, maar vir vaderland, staan op en doen iets daaraan, man. Lekker dag.